Goeiemôre en welkom by Op die Tafel. Waarvan hou jy? Sjokolade of biltong? Wat is jy bereid om daarvoor te doen? Wil jy miskien sê ek sal ver hardloop solank ek die beloning kan kry van 'n sjokolade of 'n stukkie droë wors? Ons is geskape om te wil beloning hê. As kind kan ek onthou hoe wanneer jy in die kleuterskool was, het jy altyd so 'n chart gekry wat jy 'n sterretjie gekry het as jy iets reg gedoen het en 'n swart kol as jy iets verkeerd gedoen het. Maar ons wil graag daai beloning hê. In skool het jy altyd gegaan na jou prysuitdelings wat jy erkenning gekry het vir dit wat jy gedoen het. Jy kry self so iets soos Smart Shopper Rewards en wanneer jy 'n kaart gebruik by sekere winkels om 'n beloning te kry. God het ons geskape met hierdie natuurlike ding wat ons graag beloning en erkenning soek. En hy is 'n Vader wat jou wil beloon. Hoor die volgende skrifgedeelte wat dit sê, Lukas 6 vers 23. Wees bly op daardie dag en spring rond van vreugde, want vir julle is daar 'n groot beloning in die hemel. Die uitdaging wanneer dit kom by belonings is om seker te maak dat jy besig is om aan die regte goed te werk om die regte beloning te ontvang. Baie van ons is so gefokus om geld as beloning te ontvang of by familie erkenning te kry, dat ons vergeet dat die grootste belonings wat ons kan kry is by God. En God sê wanneer ons begin goed doen vir onselfsugtige redes, sal hy ons in die einde in die hemel beloon. Ons het nodig om seker te maak, ons is nie besig om skatte op hierdie aarde bymekaar te maak waar dit gesteel kan word en dit kan roes en vergaan nie, maar eerder dat ons besig is om die regte skatte bymekaar te maak in God se oë. Skatte van liefde, vrede en om mekaar te dien, want dit is wat saak maak. Ek bid dat God jou sal beloon. Kom ons sluit ons oë. Abba Vader, dankie dat U 'n Pa is, Here, wat sien wat ons doen en dat U ons wil beloon. Dankie vir U genade en die vrede oor ons lewe. Help ons sodat ons alles wat ons sal doen, nie vir mense sal doen of aardse beloning nie, maar vir U koninkryk. Amen.